Ons eistervrouw, deur Mieke Lou. Liefste juffrou ML Spies, een beter skoolhoof kon hulle nie kies. Voor 42 jaar het juffrou in Oranje Land geblei. Voor 21 jaar het juffrou die pampoenrokke vreesloos gelei. Een vrouw van beton, een vrouw van staal. In 2010 kry juffrou 'n saal. Baksteen vir baksteen is sy gebou, die hart van Oranje, ons eistervrouw. Die pampoenrokke voor ons en die wat nog kom, sal op 'n woensdag voor pauze om juffrou saamdrom. Die koor wat daar sing, die matrieks wat daar huil, die graad 8's wat daar groot word, ons sal hierdie vier mure vir niks verruil. Liefste juffrou ML Spies, 'n beter skoolhoof kon hy nie kies. Ons vrou van beton en ons vrou van staal, die hartklop van ons ML Spies sal.